Ek wil praat van groot uitdag tot by streekuitdag op gemeenskapskool of van gemeenskap af tot by groot uitdag. Dissipline, in my opinie, is baie belangrik. Kom ek verduidelik. Dissipline is 'n baie wye area. As jy moet skop en jy skoppie, as jy moet pass en jy passie, ek skryf dit toe aan swak dissipline. Maar ook aan die ander kant, die algehele dissipline was in my opinie baie swak. Klubs het deesdae die geneigtheid om oor alles te kla. Rugby is 'n kontaksport en is 'n harde game. Ja, ek sien daar is verbetering, maar ek wil nog verdere verbetering sien. Ons klubs moet nou in my opinie is dit as ou so baie kla, dan is daar tekort aan of jy is nie goed gekondisioneer nie of jy is nie fiks genoeg nie. Want nou moet jy iets doen om jou te laat bybly. So die kompetisie, ja, en baie geluk aan die manne wat aan die einde van die eerste ronde daar bo lê. Nou ek sê altyd en ek het dit vir ons kampioen Safkol gesê, dis harde werk om daar bo te kom. Dis nog harder werk om daar bo te bly. So julle manne wat nou nog kans het vir nog 'n tweede ronde. Onthou, die ou wat eerste lê, het in die eerste ronde begin. So jy wat laaste lê, kan ook in die tweede ronde begin om ook eerste te kom. So dis my boodskap vanoggend aan julle. Maar doen dit binne in die reëls. Rugby het reëls. Ons het reëls op wedstryddag en doen dit binne in daai reëls. Speel die game genadeloos hard op die veld. Maar na die game moet ons kan 'n hande vat. Dit is wat rugby bied. Rugby is 'n familiesport. En ons moet dit so hanteer en asseblief, ek vra vanoggend vir julle op 'n video. Los die ref uit. Ek sê altyd, wanneer is dit 3-3? Is wanneer die ref hom toegeken het. Nie wanneer die toeskouers of die kaptein of jou afrigter nie. 'n 3 is net 'n 3 wanneer die ref hom toegeken het. En as die ref sê jy is onkant, jy kan na die tyd vir hom vra, "Mr. Ref, was jy seker?" Maar moenie die beslissings betwyfel tydens 'n wedstryd nie. Ek wil vir julle sê vanoggend, mense, julle weet, dis die ultimate. Ons het vroeër begin en ek wil nou nie vanoggend die datum skoppel nie, want daar kan nog baie dinge gebeur. Die veld gaan November maand so mooi lyk. Ek wag vir julle hier op Boland Stadion. Feestelike atmosfeer. So doen alles wat julle kan om hier na toe te kom. Om hy twee naweke na mekaar, semifinal, final, om na toe te kom. Ek het 'n top 12 komitee en 'n top 14 of top 16 komitee aangewys. Die een ding is waaroor ek vir julle regtig wil sê, dink aan dit. Die prysgeld gaan goed wees. So dit gaan die moeite werd wees om hier na toe te kom aan die einde van die jaar.